Gideon du Plessis van Solidariteit sluit nou by my aan as ons gesels oor die nuwe mynbouhandves en die implementering hiervan. Hallo Gideon. Gideon, die handves herinner ons net gou weer waaroor gaan dit? Dit is die swart ekonomiese bemagtiging vereiste waaraan mynhuise moet voldoen. As hulle eerstens 'n lisensie wil kry en of hulle lisensie wil behou, en dit het verskillende pilare waar vereistes gestel word oor indiensneming, oor eienaarskap, oor gemeenskapsontwikkeling, oor personeelontwikkeling en laastens oor aankope. So dit is maar 'n hoofsaak waaroor dit gaan. Meeste met hierdie handvestig wat gewoonlik gebeur is die regering sal met die industrie gaan gesels en seker maak hulle kry die insaag van die industrie eintlik, want dit is belangrik, want hulle weet hulle kry aan die einde soort van bietjie teenkanting. Julle is nie heeltemal gelukkig met hierdie proses wat die regering gevolg het nie. Hoekom nie? Ja, glad nie. Daar was met die 2004 en die 2010 handves weergawes totaal deursigtigheid. Daar was met ons wegbreek sessies gehou en die finale konsep was eers afgeteken voor dit gepubliseer is. Hierdie keer is dit in die Staatskoerant afgekondig, vir ons gesê het, ons het 30 dae om op kommentaar te lewer, en wat ons veral bekommerd is, president Zuma het 2 weke gelede in die parlement gesê, dit is 'n revolusionêre instrument om ekonomiese of radikale ekonomiese transformasie in werking te stel. So dit is 'n geweldige negatiewe proses, is 'n negatiewe dokument en mense is bekommerd, maar ons is ook bekommerd oor die inhoud. Adjunkminister Olifant van die departement minerale bronne het vir my onlangs oor 'n koppie koffie so 'n bietjie insaag gegee oor hoe dit dalk kan lyk nadat die kabinet daarna gekyk het, en die grootste implikasie is dat dit 'n 3 miljard rand addisionele uitgawe per jaar vir die mynbousektor gaan beteken. So, waar sit daai uitgawe? Daar's verskillende maniere. Eerstens moet hulle addisioneel 5% van hulle betaalrol bydra tot 'n sogenaamde gemeenskapsfonds. Dan 1% van hulle omset, nie wins nie, 1% van hulle omset moet hulle betaal aan ontwikkelingsprogramme, transformasie ontwikkelingsprogram, en dan is die verskaffers, is daar riglyne dat binne 5 jaar moet 70% van alle aankope moet deur swart ekonomiese bemagtigde verskaffers mee besigheid gedoen word, 80% van alle dienste, en daar is ongelukkig 'n premie daar ingebou, want bo-op dit betaal hulle reeds verskillende belastings, en daar word reeds 1% van die betaalrol, wat 2 miljard rand is vir die industrie, oorbetaal aan menslike hulpbronne ontwikkeling, en daai 2 miljard rand kon hulle self bestuur. Nou die 3 miljard rand gaan alles na regeringsinstansies toe, of sogenaamde agentskappe, wat dit nou moet bestuur, wat net beteken jy verloor beheer. Baie mense sal sê, transformasie is wat ons moet doen. Ek dink nie enigiemand kan daar teen stry nie. Hoekom skop julle so teen transformasie? En is dit, mag ek daai opmerking maar maak? Ja, absoluut. Dit is onbereikbare teiken. Statisties is dit onmoontlik. Die syfers wat hulle gestel het, die affirmative action syfers, is 50% vir topbestuur, 60% vir senior bestuur, 80% vir middelbestuur, 88% vir die junior vlakbestuur, 50% met vroue wees. Nou volgens Statistiek Suid-Afrika is 21% van die vroue in Suid-Afrika wat tegniese vaardighede het. So dis onmoontlik om die statistiek te bereik. Tweedens wat gebeur, daar word nou vrywillige skeidingspakkette links en regs uitgedeel aan alle witvaardige werknemers, want as 'n maatskappy nie aan daai vereiste voldoen nie, dan verloor hy sy mynlisensie. Dieselfde met die eienaarskap. 30% moet swart eienaarskap wees, anders te verloor jy lisensie. Die een geveg wat ons, of 2 gevegte rondom ras wat ons gewen het, is dat die voorskrif was 2% van die werknemers moet swart gestremdes wees. Ons het die geveg gewen, dit kan enige ras wees. Die ander een is dat die ontwikkelingsfonds vir entrepreneurskap, daai 2 miljard rand sou slegs vir swart kinders gegaan het, en ons het daar so uiteindelik daarom met die armdruk gekry dat enige kind, enige persoon wat 'n jeugdige is, kan daaruit voordeel trek. So dis 1 onbereikbaar, 2 is dit natuurlik ook groot skaalse, kan ek sê, blootstelling. Op die oomblik, enige wetgewing wat op die oomblik probeer deurkom, kry teenkanting op die oomblik. Ek dink daar's omtrent geen stuk wetgewing wat op die oomblik net sommer toegelaat word nie. Wat is die volgende stappe van julle kant af? Wel, eerstens hierdie week, ergens in hierdie week, word die mynbouhandves gepubliseer.
Die uiteinde gaan wees grondwetlike hof aansoeke, want daar is baie ongrondwetlike aspekte in die konsep handves gewees. Dit beteken eerstens gaan daar meer spanning wees, daar gaan meer onsekerheid wees, meer beleggers gaan onttrek, maatskappye gaan minder kapitaal bestee, en maatskappye se aandele gaan onmiddellik val, so hulle aandelepryse gaan val en die gevolg is ons is 'n baie robuuste tyd wat vir ons voorlê in die mynbedryf en die minister het gesê maar hy gee nie om as die groot mynhuise onttrek nie, want junior myners is wat ons op gaan fokus, maar verlede week was die Johannesburgse junior myner in Daba en elke spreker vir 3 dae lank het elke junior myner gekla oor die disfunksionaliteit van die departement van minerale bronne. So ons is baie onsekere toekoms en die uiteinde daarvan is, die gevolg is afleggings, 'n toename in onwettige mynbouaktiwiteite, met ander woorde die Zamazamas neem toe en soos Anthea Jeffrey gesê het van die Instituut vir Rasseverhouding, wat nou gebeur het, mynbouwetgewing het die sonsondergangsproses versnel. Gideon, dit is eintlik baie bekommerd, maar ons waardeer dit baie, dankie.